Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 10 vir 26 Augustus tot 1 September. En ons kyk hierdie week na manne en vroue saam by die kruis. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Efesiërs 5 vers 25 tot 27, dit lees soos volg. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Ek lees weer. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sal wees. Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir elke dag en elke week se les. En dankie Heer dat ons weer vandag saam kan kom om hierdie les te bespreek. Skryf asseblief u woord op ons harte. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 28 Augustus. Die kerk as die bruid van Christus deel 1. Die les vra ons met Efesiërs 5 vers 25 tot 29 vergelyk met Esegiël 16 vers 1 tot 14. Dan word gevra of watter elemente van daardie verhaal sin speel Paulus hier in sy beknopte beskrywing. Efesiërs 5 vers 25 tot 29 sê: "Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente liefgehad en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. So behoort die mans hulle eie vroue lief te hê, soos hulle eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief, want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente." En dan moet ons dit nou vergelyk wat Paulus hier sê met Esegiël 16 vers 1 tot 14 wat lees. Verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê: "Mensekind, maak aan Jerusalem sy gruwels bekend en sê: So spreek die Here tot Jerusalem: Jou afkoms en jou geboorte is uit die land van die Kanaaniete. Jou vader was 'n Amoriet en jou moeder 'n Hittitiese vrou. En wat jou geboorte aangaan, die dag toe jy gebore is, is jou navelstring nie afgesny nie. En jy is nie met water gewas om jou te reinig nie, ook is jy nie met sout ingevrywe of in doeke toegedraai nie. Geen oog het medelee met jou gehad om vir jou een van daardie dinge te doen, om vir jou jammer te wees nie, maar jy is op die oopveld uitgegooi uit afskie vir jou lewe die dag toe jy gebore is. En ek het by jou verbygegaan en jou gesien spartel in jou bloed. Toe het ek vir jou gesê in jou bloed, leef, ja, ek het vir jou gesê in jou bloed, leef. Ontelbaar soos die uitspruisels van die veld het ek jou gemaak. En jy het gegroei en groot geword en die hoogste bloei bereik. Jou borste het styf geword en jou haar het gegroei, maar jy was naak en bloot. En ek het by jou verbygegaan en jou gesien en kyk, jou tyd was die tyd van liefde. Toe het ek my vleel oor jou uitgesprei en jou naaktheid toegedek. Ja, ek het vir jou gesweer en met jou 'n verbond aangegaan, spreek die Here, Here, en jy het myne geword. Daarop het ek jou met water gewas en jou bloed van jou afgespoel en jou met olie gesalf. Ook het ek jou beklee met veelkleurige klere en vir jou skone skoene van robbevel gemaak, en ek het jou gehul in fyn linne en jou oordek met sy. Verder het ek jou met sierade versier
en armbanden aan jou handen gezet en een ketting in jou hals. Ek het een ring aan jou neus gezet en oorring aan jou oren en een prachtige kroon op jou hoofd. Ja, jij het jou versier met goud en zilver en jou kleren was fijn linnen en sy en veelkleurige stowwe. Jij het fijn meel en jenning en olie geëet en jij was buitengewoon mooi en so voorspoedig dat je koninklijke waardigheid bereik het. Daarbij het daar een naam van jou uitgegaan onder die nasies van wie jou skoonheid, want dit was volmaak door my versiersels wat ek op jou aangedrong het, spreek die Heere, Heere. Nou, hierso is 5 punte waar die lesje uitbring en dit wat ons nou hier gelees het. Eerstens, die kerk as bruid lief gehad het, dat Christus die bruid lief het, dat dit een hard kwestie is vir die Heere, wanneer hy kyk na die gemeente, na die bruid. Nou, nou hierdie is alles in context van Efesiërs 5:25, wat sê, manne, julle moet julle eie vrouwe lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor gegee het. So eerstens, Christus het die bruid lief. Tweedens, dat hy homself daarvoor oorgegee het as die bruidsprys. Nou in die antieke huweliksreëlings het die bruidegom die bruid gekoop, wat een bruidsprys was, vandag ken ons het meer as la bola. En hierdie was een baie gewilde gebruik geweest, soveel so dat die antieke dorpiese ekonomie van hierdie gewoonte afhankelijk was. Nou net so het Christus ook die bruid gekoop, maar hoe? Door homself daarvoor oor te gee. 3. Reinig sy bruid. Die voorbereiding van die bruid was deel daarvan dat die vrouwelijke familielede sou die bruid gewas het in melk en haar mooi gemaakt het en haar mooi aangetrek het en haar versier het. Maar hier vind ons waar dit die Heere is, waar die gemeente heilig maak en reinig, soos wat het sê in Efesiërs 5:26, om dit te heilig nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord. En hou in gedachte, alles hierdie is nou in die context van manne, julle moet julle eie vrouwe lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en onszelf daarvoor oorgegee het. En dan 4, deur die woord van die belofte. Nou, hierdie sin speel op die verlovingsseremonie. Nou, die verlovingsseremonie was een baie ernstige ding geweest, en daai tyd was hier soos vandag wat allemaal sommer net verloof raak, en dit is nie een groot saak nie. Daar was onderhandelings geweest, daar was selfs geskrewe ooreenkomste geweest. Nou hier met Christus en die bruid, gaan hierdie oor Godse beloftes aan sy kinders. Dit is hierdie verlovingsseremonie, waarvan hier gepraat word, waar die beloftes, wat Christus vir sy bruid gee, dat het bekragtig word, die beloftes van die Heilige Gees wat in ons werk van die dag dat ons tot bekering gekom het. En dan 5, die voorbereiding en versiering van die bruid. Die lesie sê, wanneer die bruid uiteindelik aan haar bruidegom gegee word, is sy ongelooflik mooi en haar voorkoms foutloos skitterend. Christus was nie net die bruid nie, hy berei haar voor en versier haar ook. Die vraag aan die einde van die dag, hoe help hierdie verse ons om te verstaan hoe Christus oor ons voel? Hoe kan hierdie feite help om ons te vertroos? En deel asblief u gedagte met ons in die kommentaar hieronder, maar ek wil graag hierdie vraag anders stel. Want die brandpunt vir my hier is weer eens Efesiërs 5:25 en ek gaan alweer lees tot by vers 29. Manne, julle moet julle eie vrouwe lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor gegee het. Dan word hierdie punte genoem wat sin speel op die seegel. Dis daar gelees het. Om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of enigiets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees, so behoor die mans hulle eie vrouwe lief te hê, soos hulle eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief. Want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en hy koester dit, net soos die Here die gemeente. So my vraag is, hoe help hierdie wat ons nou na kyk?
Hoe helpt het ons om te besef as manne hoe ons vrouwen moet behandel, soos Christus die gemeente behandel het? Gesels asseblief bietjie met my, ons manne, in die kommentaar gedeelte onder. Ek hoor baie graag van u. Kom, ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie insiggewende les van vandag, waar ons weer herinner is hoe ons wederhelfte moet beskou en moet behandel, dat ons hulle moet voed, hulle moet beskerm, hulle moet beklee, uit liefde uit, want Here, U het ons eerste lief gehad. Dankie, Hemelse Vader, vir die voorreg om 'n geliefde te kan hê. Dankie, Hemelse Heer, vir die voorreg om 'n geliefde te kon gehad het, want as van ons wat miskien al moes totsiens gesê het. Maar dankie, Here, vir die wete dat wanneer Jesus op die wolke kom, ons weer verenig sal word met ons geliefdes. En daai liefdesband tot in ewigheid sal groei en in Christus sal verenig. Ons dankie in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. Godsryke seën.